nou, prinsesie? Hoekom slaap 'n babatjie in 'n baba bedjie? Dit is mos om my baba te beskerm, soos dat pappa se splinternuwe kar in die garage staan. O, ek word beskerm. Ja. O, soos 'n eier wat 'n dop het En 'n voël wat in 'n nesie lê. En 'n hond in 'n hokkie. Slaap jou hond in die hokkie of op die bed? Wel, hy's bietjie meer beskerm op die bed. Ja. Ag nee, prinsesie. So het alles in die wêreld ietsie wat hulle beskerm. Ja. Baba Moses het mos 'n mandjie gehad, nê? Nee? Dit is waar, sy mamma het vir hom 'n spesiale mandjie gemaak soos hierdie ene. O, oh, kyk daar hoe lekker snoesig lyk dit. Sy het die mandjie geweef met haar eie hande Wow. sodat dit soos 'n bootjie is wat op die rivier kan dryf. Sy moes baie lief gewees het vir hom om so 'n spesiale mandjie te weef. Dit moes baie werk gewees het. Sy was en hy het so mooi daarin hom gelê. Maar prinsesie, weet jy wie was nog liewer vir hom as sy eie mamma? Wie? God was. Hy is so lief vir ons. Hy het 'n spesiale plekkie waar hy ons almal beskerm in sy handjies. Dis soos ons dop waar ons altyd lê. Hy hou ons altyd styf vas in sy hande. Altyd. O, oh, dis oulik. Kom ons sê vir hom dankie. Handjies saam, oogies toe. Dankie God dat U ons beskerm en altyd na ons omsien. Help ons om op U te vertrou en altyd mooi te weet U sal altyd mooi na ons kyk. Amen. En baie julle. Tada!